As 'n land 'n oes lewer, vir wie is daai oes? Het jy ooit 'n land gesien sy eie oes opeet? Nee. Ons dra oes sodat die wêreld kan eet van ons af. Ons dra oes omdat die wêreld 'n honger het en ons het die antwoord. En sy naam is Jesus. Ons is 'n antwoord vir 'n stikkende gebroke wêreld. Nie omdat ek kennis dra nie, omdat ek lewe het. Gaan nie oor wat ek weet nie. Gaan oor wat ek doen. Ons moet die oes dra. Ons moenie net die kennis dra nie. Ons kan nie net hoor en verstaan en dink jy's goeie grond nie. Jy moet die oes dra. En 'n oes kom nie op. Jy kan 'n boer vra. 'n Oes kom nie op as jy hom net plant nie. Jy het water nodig. Jy het water nodig. Jy het son nodig. Mag God ons help dat dit wat die Here in ons plant, dat ons sal son gee en water gee, sodat ons 'n kerk sal wees wat vrug dra.